Genade en vrede vir julle van Christus, Jesus Christus, die beeld van die onsigbare God. Deur hom het God alles geskep. In hom hou God alles in stand. En deur Christus het God die hemel en die aarde met mekaar versoen. Christus is die hoof van hierdie kerk. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons het verlede Sondag het Johan ons gevra om hierdie week eintlik te kan bid sonder om te sê God of Here. Want U naam is eintlik so heilig. So Skepper God, ons wil eintlik vir U dankie kom sê vir hierdie beeldskone dorp waarin ons bly. U is die Skepper van hierdie skepping. En deur hierdie skepping beleef ons verskeie eienskappe van U. Maar U is ook 'n trooster in tye van hartseer. En ons het 'n paar hartseer oomblikke ook hier in ons gemeente nou vanoggend gehoor. Weet ons dat U ons trooster is. Maar U is ook ons herder, U lei ons. Ag, daar's eintlik soveel dinge wat ons U mee kan beskryf. Onder andere 'n kat wat op die orrel speel, is ons ook dankbaar vir humor. Here, U is net so almagtig en wonderlik. Praat met ons deur hierdie reeks. Lei ons om U anderkant hierdie woorde, anderkant ons verstaan van U te ontmoet. En ook soos ons nou uit Psalm 34 gaan lees en Dawid se woorde, hoe hy oor U bely, mag ons ook U anderkant hierdie woorde, anderkant hierdie teks ontmoet, want U is goed. U is God. Amen. So ons staan nou vir die tweede Sondag stil by die woord goed. God is goed. Dis iets wat ons baie maklik aan God koppel, die woord goed. En Johan het verlede Sondag vir ons gesê, toe hy uit Psalm 100 lees, dat ons moet in 'n lewende verhouding. As ons nie in 'n lewende verhouding met die lewende Here is nie, dan gaan ons nie God se goedheid verstaan nie. As ons net God probeer verstaan met ons vermoë, met ons kop, bly alles wat ons oor God bely net woorde. Dit moet vanuit 'n verhouding kom. En Johan het ook iets gesê wat my nogals geraak het. Hy het gesê, het ons nie dalk al te gemaklik geraak met God nie? Dink ons nie dalk ons ken God nie? Verras God ons nog? Verras God se goedheid ons nog? En al wanneer dit kan gebeur, is binne in 'n lewende verhouding. So kom ons lees dan nou vandag Psalm 34 saam. En ons kyk of ons 'n ander perspektief van God se goedheid kan hoor vandag. En die van julle wat lees uit die 2020 vertaling sal sien, ek weet dis nou baie klein, so ek weet nie of julle dit gaan sien nie, maar die Psalm word verdeel volgens die Hebreëse alfabet. Nie alle vertalings doen dit nie, so as joune doen en jy het gewonder hoekom, dit was is maar net 'n manier hoe hulle die alfabet gedig ingedeel het volgens die alfabet en elke vers, elke strofe het met daai letter van die alfabet begin. Dit was 'n manier, 'n maklike manier om die loflied, hierdie Psalm is 'n loflied, om die loflied te onthou. So kom ons lees saam. 'n Psalm van Dawid, toe hy hom kranksinnig gehou het voor Abimelech, die hom weggejaag het en hy toe weggegaan het.
Ek wil die Here die hele tyd prys. My mond is voortdurend vol van sy lof. In die Here sal ek roem, verdruktes sal dit hoor en hulle verheug. Maak saam met my die naam van die Here groot. Ja, laat ons saam sy naam verheerlik. Ek het die Here geraadpleeg en hy het my geantwoord. Van al my verskrikkinge het hy my gered. Verdruktes kyk op na die Here en hulle straal. Hulle gesigte hoef nie rooi van skaamte te wees nie. Hierdie magtelose het geroep en die Here het gehoor en uit al sy benoudhede het hy hom verlos. Die engel van die Here trek 'n laar rondom hulle wat vir die Here ontzag het en hy red hulle. Beproef dit en ervaar die Here is goed. Gelukkig is die mens wat by hom skuil. Julle moet ontzag hê vir die Here, julle wat aan hom toegewy is, want wie vir hom ontzag het, ly geen gebrek nie. Jong leeus kry swaar en ly honger, maar wie die Here soek, ly geen gebrek aan alles wat goed is nie. Kom kinders, luister na my, ontzag vir die Here sal ek julle leer. Wie is die mens wat lewe begeer, graag jare wil hê om die goeie te ervaar? Weerhou jou tong van kwaad, jou lippe daarvan om bedrieglik te praat. Vermy die kwaad en doen die goeie, soek vrede en jaag dit na. Die oë van die Here is op die regverdiges, sy ore op hulle hulp geroep. Die gesig van die Here is gerig teen kwaaddoeners om hulle gedagtenis uit te roei van die aarde af. Regverdigers roep om hulp en die Here luister. Uit al hulle benoudhede red hy hulle. Die Here is na aan hulle wat gebroke harte het. Wie se gees verpletter is, verlos hy. 'N regverdige ervaar baie teenspoed, maar uit dit alles red die Here hom. Hy beskerm al sy bene, nie een van hulle word gebreek nie. Boosheid veroorsaak 'n goddelose se dood en hulle wat 'n regverdige haat sal daarvoor boet. Die Here red die lewens van sy diensknegte en niemand wat by hom skuil sal boet nie. Net tot sover. Nou, hierdie teks is gevul met sintuie. En ek wonder of dit Dawid se bedoeling was. In verskeie verse lees ons hoor en luister. Hy herhaal dit 'n paar keer. Of dis die Here wat luister of ons moet luister. Maar dan in vers 9 sê dit, beproef en ervaar dat die Here goed is. Maar as jy na die Hebreeus gaan kyk, sê dit, smaak en proe dat die Here goed is. So ons het smaak, ons het proe, ons het hoor. Kan dit wees dat sintuie ons kan help om God se goedheid te verstaan? Of as te ware te identifiseer, te definieer. Iemand het een keer gesê, 'n sintuig is die voertuig wat sin gee. Met ander woorde, ons gebruik ons sintuie elke liewe dag. Ons gebruik ons sintuie om dit wat rondom ons aan die gebeur is, sin te maak van. Dit wat rondom ons aan die gebeur is, gebruik ons sintuie dan om met ons liggame dit te verstaan, om met ons liggame te beleef wat rondom ons aan die gebeur is. Ons ruik iets, ons sien iets, ons voel iets, ons proe, ons hoor. Ons beleef die lewe met ons liggame. Maar sintuie doen ook meer as dit. Sintuie help ons om te onderskei wat is goed en sleg. Byvoorbeeld reuk. As ons iets ruik en dit is dalk sleg, kan jy dink, o, jene, dit ruik soos 'n brand, ons moet gaan. Of, jene, hierdie kos is dalk verby hulle vervaldatum. Sintuie help ons om te onderskei wat is goed, wat is sleg. Nou, ek wil vanoggend hê ons moet ons sintuie gebruik. Is julle reg daarvoor? Het julle julle neuse en julle ore en alles gebring? OK. So ek gaan vir ons blokke
vier geersels gee, galerij, jylle sin is Peronel, sy sal dit vir jylle aangee. So ek gaan vir jylle vier geersels in een blok afstuur, jylle stuur dit dan, as jylle klaar is met die geersel, gee jylle dit aan tot die mense daarachter, en as jylle, wie ook al achter, dit net vir my weer voor en toe kan breng. So ek wil hê, jylle moet hieraan reik. As jylle wil, kan jylle proe, maar ek wil nou nie, allemaal met hulle vingers hier indrukkie, so kom ons los na die, maar die proe deel vir oggend. Maar is seker goed wat jylle aan kan voel. So ek wil hê, reik, voel. En die ding van sintuie is, dit bring herinneringe by ons op. En ek wil hê, jylle moet dit vertel vir die persoon langs jou. Die wat nou alleen sit, draai maar na die mense achter jylle toe. Die ding van sintuie is, hierdie herinneringe doen iets aan ons. So, ek het die story van tamatie breerie. Tamatie breerie was my gunsteling gereg. En my oma het altyd vir my gemaak. So as ek aan tamatie breerie dink ek aan my oma. Maar eintlik meer spesifiek aan een gebeurtenis. Ek gaan kuier eendag vir my oma. En sy maak vir my tee. En sy sit die teesakkie gou in 'n houer. En ons kuier verder lekker. Ons drink ons tee en ek en my oma kuier lekker. En dit raak toe nou tyd vir aandete. En sy sê, my oor jylle nou hier kuier, gaan ek nou vir ons tamatie breerie maak. Ek sê nie, goed, ek is in. En ek help haar en ons maak die kos en dek die tafel, ons sit, ons bid en ons eet. Maar soos ek nou eet, kom ek achter hier is iets in my tamatie breerie wat nou nie so lekker lyk hier. En ek kyk so daarna en ek besluit toe nie, maar ek moet nou maar my hand gebruik en ek tel so op toe sy die theesakkie. En my oma huil soos sy lag. En tot vandag toe lag sy nog oor hierdie verhaal. So ek kan nie aan tamatie breerie dink sonder om my oma te dink nie. Want natuurlik die houer waarin sy die theesakkie gegooi het, is die houer wat sy toe nou water gebruik het om in die kos te gooi en sy het vergeet die theesakkie staan. So reuke, kosse, geure bring herinneringe by ons op en ek wil hê ons moet vanoggend tyd spandeer daaraan. Vertel vir die mens langs jou, voor jou, agter jou, wat bring hierdie reuke wat ek nou vir julle gaan gee? Wat bring dit by julle op? OK. As julle nou reg gereik het, was die geure kaneel, curry, rosmarijn en lavender. En ek hoop julle, dit het daarom by julle iets losgemaak. Julle daarom stories wat julle kan vertel. Pannekoek, natuurlijk. Die curry ene is nogals, ek moet in my huis net keer of ons eet elke hand curry. So ek het so bak curry, ek wou eintlik per ongeluk dit weggegooi het, maar dat ons nie deeltyd curry eet nie, maar in elk geval. So wat hier eintlik nou gebeur is, en ek wonder of David ons nie in hierdie tekst, hierdie psalm ons nie uitnooi om Godse goedheid te proe, te sien en te hoor nie. Ons sintuie speel so groot rol in ons lewe. Dit maak so vinnig by ons dinge los. Dis asof Godse tekstuur hier so, of Godse goedheid vir David die tekstuur is. Iets waarin jy kan vat, iets wat 'n smaak het, iets wat 'n reuk het, iets wat jy kan hoor. Hierdie psalm nooi ons uit om ons sintuie te gebruik, om Godse goedheid waar te neem. Om nie net oor God te dink met ons verstand nie, maar met ons hele wese, om op 'n heel ander manier, om verder te gaan as ons denke, om oor God te dink, om bewus te word van God. Want as ons sintuie gebruik om sin te maak van dit wat rondom ons aan die gebeur is, hoeveel te meer is dit nie waar vir ons geestelike lewe nie? Soms is ons geloof en ons liggame geskei van mekaar. En sintuie bring dit net weer vir ons by mekaar. Bring dit net weer by mekaar en vul mekaar aan. So voor ons verder gaan oor Godse goedheid, kom ons kyk eers gou wat sê hierdie teks oor Godse goedheid. Nou, soos ek genoem het in die begin, hierdie is 'n loflied. David skryf hierdie loflied
oor God. Hy moes homself beskerm teen sy vyande, hy moes eintlik skuil wegkruip van hulle, maar hulle kry hom toe, hulle gooi hom in gevangenis en Dawid sit daar en hy roep vir Here, help my, help my, help my. Maar hy hou hom kranksinnig, hy laat daar spoeg of slijm nou langs sy mond afloop en hy lyk of hy nou bietjie 'n vreemde wese is hier in die tronk en die koning besluit toe, okay, uit met Dawid en hy is toe uit die tronk. En hy glo, Dawid glo toe, dat hy die Here is wat hom gehoor het, toe hy roep vir hulp, dat hy die Here is wat hom beskerm het, dat hy die Here is wat hom vry gelaat het. So daarom kan hy nie anders as om God se goedheid te loof en te prys nie, en dis waar Psalm 34 vandaan kom. Deur die hele Psalm prys Dawid God se goedheid, want God het my geantwoord gehoor, God het my verlos, beskerm, red is die woorde wat hy gebruik. Hy gebruik ook woorde soos, by die Here kan 'n mens skuil, jy gaan geen gebrek ly nie. Al hierdie dinge is woorde wat Dawid koppel aan God. God is goed want God het my gehoor, God is goed want hy red my, hy verlos my, hy beskerm my. God is goed want. En ons moet besef, hierdie is Dawid se woorde oor God se goedheid, wat ons so maklik ons eie maak. Dis Dawid se ervaring oor God, maar ons neem dit aan, en hierdie woorde, besef ons nie altyd nie, is eintlik net eienskappe van God, dis uitvloeisels van God, dit is nie wie God is nie, dis hierdie woorde definieer nie God nie, dit verwys net na God. Dis die belangrike ding wat ons deur hierdie hele reeks wil doen, vir julle laat verstaan is, ons woorde, ons geloofstaal is net woorde, maar dit definieer nie vir God nie. God is eerder goed, want God is God. Ek het dit ook al genoem, maar 'n persoon, Meister Eckhart, skryf dat ons kan nie God vasvang in bekende woorde nie. Hy sê eerder God is nie goed nie, want ons het so die woord goed gevul met ons menslike verstaan van goed, en God is soveel meer as ons menslike verstaan van goed. Maar juist, dis die doel van hierdie 40 dae, dat ons op reis kan gaan om eerder God se godheid te ontdek. En soos Johan verlede Sondag genoem het, begin hierdie reis, hierdie ontdekkingsreis met 'n verhouding met die lewende Here. Om werklik God te ken. Nie net om te sê ek glo nie, nie net om te sê hoorie maar ek is elke Sondag in die kerk. Nie net om te sê ek sê die geloofsbelijdenis op. Dit vra van ons eerder dat ons God met ons hele wese ken. 'N diep kennis. En vir hierdie psalm begin hierdie kennis, hierdie diep kennis om God te ken deur ons sag vir die Here te hê. Dawid herhaal dit verskeie male in die teksvers. En hy sê in vers 12, selfs ontsag vir die Here sal ek vir julle leer. Dawid het geglo dat God goed is vir die wat ontsag vir hom het. Vir die wat met hulle hele wese, hulle hele lewe na God toe draai. En God met hulle hele wese, met hulle hele lewe, met hulle liggame die Here dien. Vers 11 sê selfs, die wat die Here soek, lei geen gebrek aan alles wat goed is nie. Ons gebruik ons sintuie om op 'n liggaamlike manier dit wat rondom ons gebeur te beleef of in te neem. Wat as ek my sintuie gebruik in my geloofslewe? Wat as ek geursels ruik en aan God dink?
Wat as ek aan iets voel en dadelik na God toe gaan? Gaan sintuie ons nie help om die Here met ons hele wese, met ons hele liggaam te dien, te loof en te volg nie? Gaan sintuie ons nie help om dalk nie net te sê God is goed nie, maar dat hierdie goedheid in ons liggame te beleef, deur ons liggame te beleef? So hoe beleef ek, hoe gebruik ek my sintuie om God se goedheid te beleef, om God se godheid te beleef? Sien en hoor. Ons gebruik ons sig en ons gehoor om die skoonheid waar te neem. Ons sien en ons hoor hoe die skepping vorm neem. Ons sien en ons hoor bewegings. Ons sien kleur. Ons sien mooi landskappe. Ons hoor hoe baljaar die diere hier in die skepping. Maar ons sien en ons hoor ook God se goedheid deur mense, deur ons interaksie met mense. Erik het hierdie week op die gebedsbediening groepie gedeel van Oekraïne, waar, weet nie of julle dit gesien het nie, maar hierdie mense is natuurlik in die oorlog, en daar's 'n kar en hulle hardloop na die kar toe, die sleutels in die kar, en die kar is vol petrol, en binne in die kar is daar 'n nommer, en hulle bel die nommer en hulle sê, jammer, ek vat jou kar, maar ek moet my familie red. En die eienaar sê, maar weet jy, het is reg, ek het 4 karre, ek het klaar met die 1 kar my familie gered, die ander kar het ek orals geplaas met die sleutel en een vol tank petrol met my nommer in, en ek het al oproepe van al die ander karre gekry. Hou moed, daar kom vrede. Ons beleef iets van God se goedheid deur ons interaksie met mense. Maar ons ruik en ons proe ook. Ons kan God beleef deur ons kosse wat ons ruik en proe. Deur kosse, het Cas Vos gesê, kry ons die smaak van God in ons mond. Dis die idee wat ek eintlik wil oordra. Deur te proe en te ruik, beleef ons eintlik iets van God se kompleksiteit, God as skepper se kompleksiteit. Want dink net gou vir 'n oomblik dat alles wat daar buite is, hulle unieke geur, hulle unieke smaak het, en God is die skepper van dit. Hoe ongelooflik is dit nie om te dink dat elk, net soos ons uniek is, is die skepping in elke vorm ook uniek, en ons het die geleentheid om dit te proe, aan dit te ruik. Deur kosse te proe, beleef ons ook iets van God se versorging vir ons. Want God gee vir ons alles hier op aarde wat ons nodig het om te oorleef. God gee vir ons alles hier op aarde wat ons nodig, wat ons liggame nodig het. So wanneer ons iets eet, proe God se godheid, God se goedheid. En laastens, voel. Ons voel God in ons aanrakings met mekaar, vooral in tye van nood en hartseer. Ons beleef, ons voel God se goedheid wanneer ons die nagmaalbrood in ons hande hou en hierdie nagmaalbrood breek. Dan word ons herinner en onthou, al ons sintuie bring herinnering op, en ons het nou die stories hier onder almal gehoor. Maar wanneer ons hierdie nagmaalbrood breek, word ons herinner aan die lewende Christus, en Christus wat vlees geword het. Christus wat mens geword, Christus wat ook sintuie gehad het, maar wat sy liggaam gebreek het vir ons. Maar wat met vlees en al uit die doodheid opgestaan het. God se goedheid, God se godheid is vir ons 'n tekstuur, dis oral om ons.
Maar ek het ook hierdie week gehoor dat jy ook mense is wat soos met COVID voel dat ons sintuie nie altyd lekker werk nie. Dat van ons sintuie die gees gegee het. Van ons voel nie altyd ons kan God proe nie. Ons kan God ruik, sien, voel, hoor nie. Maar dit beteken nie God is nie goed nie. Dit beteken nie God is nie God nie. Dit beteken nie dat jou lewe nie geer het nie. Daar is geer in elke een van ons se lewe. En dit is God, want God bly God. God bly ten woorde, God bly naby, God bly God en niks kan ons daarvan skei nie. Dalk moet ons net weer herinner word daaraan. Jou lewe het geer. God bly goed. God bly God. Soos vers 9 sê, beproef dit en ervaar dat die Here goed is. Toets dit, gebruik jou sintuie, probeer dit waarneem, al voel dit vir jou, jy kan nie. En deel van hierdie 40 dae is dat ons wil julle uitstuur of ons wil julle huiswerk gee. So hierdie week se huiswerk is om probeer hierdie week iets doen buite jou gewone Bybelstudie. Nie dat jou Bybelstudie verkeerd is nie, nie dat ek sê jy moet nie Bybelstudie doen nie, maar ons wil juis doelbewus ons sintuie gebruik. So as jy moet, maak hierdie week jou gunsteling gereg. Probeer bewus word van die geure. Probeer bewus word, proe God. Maak hierdie week tuin, plant 'n plantjie, maar moenie 'n graaf gebruik nie. Gebruik jou hande, moenie handskoene gebruik nie. Gebruik jou hande, druk jou hande in die grond en voel dit. Word bewus van die aarde, van die skepping. Of as daar iemand is wat jy moet gaan besoek, wat jy glad nie, nog nie aan gedink het nie of nie wil gaan besoek nie, gaan besoek die persoon. En weens COVID, dalk nie noodwendige drukkie nie, maar al vat jy net aan die persoon se arm. Voel God se godheid en sy goedheid. Probeer op 'n heel ander manier beleef hoe goed God is. Probeer bewus word van sy goedheid. En onthou, God se goedheid eindig nie by ons verstaan van goed nie. God se goedheid is ver meer. Ons het net hierdie sintuie wat ons help sin maak daarvan. En mag julle op 'n ontdekkingsreis gaan met God se godheid in hierdie 40 dae. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir sintuie in ons lewe. Dis eintlik 'n ongelooflike ding om te dink dat elke persoon die vermoë het om te kan sien. En die kompleksiteit van ons oë is eintlik merkwaardig. Hoe elke persoon ook net kan ruik, kan voel, kan proe, kan hoor en hoe dit eintlik alles aan mekaar ook verbind is. Here, dit is eintlik iets ongelooflik en ek staan in groot verwondering voor U. Maar is ook iets wat ons al so vanselfsprekend ervaar dat dit is maar net deel van wie ons is. Ons dink nie daaraan dat dit ons eintlik ons lewe kan verryk, ons geestelike lewe kan verdiep nie. Want U is eintlik ontasbaar. Ons kan eintlik nie U eet nie. Hoe moet ons dan U proe? Dis eintlik 'n moeilike konsep.
En soms vergeet ons dat eigenlijk alles wat om ons bestaan, om ons leven is U. En vergewe ons as ons dit vergeet het. Vergewe ons as ons leven dalk so gejaag is dat ons voorbij hierdie dinge beweeg. Maar my gebed is dat ons werkelijk weer ingetrek sal word die regere van hierdie leven. Die regere van die goedheid. Mag ons die ander kant die regere ontmoet. Mag ons een dieper ervaring van U hê. Mag ons nie net so na U kom sit en sê, ek glo, ek bely nie en dis genoeg nie, dit is nie genoeg nie, want ons het een levende verhouding met U nodig, ons het nodig om U te ken, om werkelijk te kan sê, ons glo. So help ons om hierdie regere in ons verhouding met U en hierdie wêreld hier rondom ons en die mense rondom ons raak te sien. Mag ons U tekstuur voel. Mag ons dit proe, hoor, sien. Mag ons dit ruik. En mag ons herinner word. Ons bid het alles in U almagtige naam. Amen.